goeiemôre aan almal wat vanmôre inskakel by ons oggenddiens. Ons wil vir jou regtig welkom sê vanmôre by hierdie oggenddiens. En dit is my gebed en ek glo jou gebed ook dat die Here hierdie waarheid en hierdie woord in ons harte sal bære en dat ons ook sal toepas dit wat ons vanmôre gaan leer. Ek wil ook vir jou vra dat jy jou Bybel nader sal trek en vir my oopmaak by Lukas 15. Die gelykenis van die verlore seun en sal later sal ons dan daaruit lees. Ons het verlede Sondag begin met 'n reeks Waar was God toe dit seer gemaak het? 'N baie belangrike vraag en ons het ook gesien dat daar 'n beraader was wat met die pyn van mense gewerk het wat hierdie selfde vraag begin vra het. Waar was God toe dit seer gemaak het? So ons wil in die komende weke wil ons met u deur hierdie reeks deel en met u pad saamloop. Vanmôre wil ek met jou praat oor die tema die gate wat in die siel is of dan die wonde wat in die siel wortel geskiet het weens die trauma en die pyn wat jy en ek deur ons lewe opgedoen het. Nou ek wil begin deur die foto van 'n olietankskip. En ons weet dat hulle baie olie wat in daardie dek van die skip gebere is wat hulle dan vervoer. Nou 'n olietankskip is bestaan uit kompartemente waarin daar geweldig baie olie is en die yster tussenin die staal tussenin beskerm die kompartemente sodat die olie nie maklik kan lek nie. Nou klompie jare by Kuiberg kragsentrale daar het 'n oliedekskip gesink en op die bodem gaan lê en vir 'n baie geruime tyd daar gelê. So en dit het die olie is bewaar, die olie is beskerm, maar weens die jare van daar lê het dit begin roes. En net so is dit ook in ons as mense se lewens. Die wonde wat ons opdoen vorm gate, wonde in ons geesdimensie en in ons sieldimensie. En so dikwels doen ons niks daaraan nie. Ons is te ware, ons het gevriesde emosies en sê, ag, alles sal regkom. Ek is okay. En dan sit ons met hierdie gevriesde emosies en op 'n latere stadium in ons lewe dan word ons gekonfronteer met die pyn en die trauma van die verlede. Baie min mense doen dadelik iets aan die wonde in hulle lewe wat hulle opgedoen het of waardeur hulle beïnvloed is. En dit is hoekom jy en ek juis dan sukkel in ons geestelike lewe en ons kry nie oorwinning nie. Daar's nie geestelike groei in ons lewe nie, want ons sit met hierdie wonde wat ons inperk, wat ons beperk en ons kan nie die oorvloed of die oorvloedige oorwinning in Christus belewe nie. Wanneer ons met daardie wonde voortlewe, beperk dit ons geestelike groei. Dit beperk die geestelike vrug wat ons behoort te dra. En ons kan regtig nie oorwinnend in Christus lewe nie. Om werklik te verstaan wat hierdie wonde aan jou en my doen, wil ek vanmôre vir jou kom sê, moet jy en ek 'n openbaring hê van die pyn en die trauma en die seer wat ons aangedoen is. Psalm 119 vers 18 skrywe Dawid wanneer hy sê open my oë dat ek kan sien die wonders uit u wet. Met fisiese oë gaan 'n mens sê dis ongelooflik spesiaal as ek na die skepping kyk. Maar wanneer die Heilige Gees dit vir my oopbreek en hierdie openbaring gee, dan skep dit my oorweldigheid van God se skepping en van die wonder dat hy die skepper daarvan is. In Jesaja 6 vers 3 tot 5 het die profeet Jesaja vir 5 hoofstukke het hy oor sonde gepraat en die volk aangespreek oor sonde. En dan in hoofstuk 6
sterwe koning Osia en daar is geweldige verlies in die land en pyn en rou oor hierdie koning wat gesterf het. En dan het Jesaja 'n visioen van God wat op die troon is en die engele, die seraas wat uitroep: Heilig, heilig, heilig is die Here, die God van die leerskare. En in daai heilige oomblik teenwoordigheid van God, in vers 5 lees ons dit. Hulle het hard uitgeroep, die deurpost en die kozijn het gerammel en het die tempel vol rook geword. Toe het Jesaja uitgeroep, toe het ek uitgeroep: Dit is klaar met my. Ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein en ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is, want my oë het die koning van die leerskare aanskou. En hy het 'n openbaring van sy eie sondige toestand, van sy eie sondebewustheid, en dan hoor hy die stem: Wie sal vir my stuur? En die vergifnis wat hy ontvang het. Gebed, ware gebed, bring my by 'n plek waar God met my kan praat oor die pyn en die wonde in my lewe, en hy wil 'n deurbraak in jou en my bewerk dat ons oorwinning kan kry. Daarom sê Psalm 147 vers 3: He heals the brokenhearted. Let op. And bind up their wounds, curing their pains and their sorrows. Bind up their wounds. Hy verbind hulle wonde om dit heel te maak. En ek wil dit graag prakties illustreer deur die drie sirkels. Nou waar kry ons die drie sirkels? In 1 Tessalonisense 5:23 kom Paulus en hy sê: Ek bid aan die vir die gemeente dat julle gees, siel en liggaam gesond sal word, sal wees by die wederkoms van Christus. En ek wil dan die eerste, die buitenste sirkel, wil ek sê, dis onkunde. Want hoe redeneer ek in onkunde? Ag, dis nie so erg, hierdie wonde, hierdie verlede, hierdie dinge wat ek in die verlede, dis nie so erg nie. Dit sal verbygaan. Moenie daaroor top nie. Moenie laat dit jou terughou nie, die lewe gaan aan. Die tweede sirkel, die middelsirkel, wat kom vanuit die sielsdimensie, wil ek noem kennis. Ek is bewus van my wonde. Ek is bewus dat ek seksueel gemolesteer is. Ek is bewus dat ek verwerp was. Ek weet van daai tye. Maar moenie stuur nie, moenie slapende honde wakker maak nie. Eindelijk wil ek om sê, ek is okay, want dis jare terug wat dit gebeur het. En dan die Heilige Gees dimensie, waarin die Heilige Gees hierdie wonde vir my oopbreek en ek die pyn steeds belewe, die verliese steeds belewe van verwerping, van emosionele seer, waar ek emosioneel mishandel is en seksueel mishandel is, waar ek misbruik was. En ek sit met hierdie wonde, want ek het nie tot aksie oorgaan nie. Ek het dit onder die mat gevee, en nou vind ek die pyn, die angel daarvan. Is dit nie iets wat die verlore seun in Lukas 15 beleef het? En nou wil ek vra dat hy saam met my lees in Lukas 15, en ons lees van vers 13 af. En nie baie dae daarna het die jongste seun alles bymekaar gemaak en weggereis na 'n ver land. En daar het hy sy eiendom verkoos deur losbandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in daardie land en hy het begin gebrek ly. Toe het hy hom by een van die burgers van daardie land gaan voeg. Die het hom in sy veld gestuur om varke op te pas. Hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die varke eet, en niemand het dit aan hom gegee nie. Vers 17, maar hy het tot homself gekom en gesê: Hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood, en ek vergaan van honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan, en ek sal vir hom sê: Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u, en ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie, maak my soos een van die huurlinge.
het opgestaan en sy vader gegaan, en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien, innig jammer vir hom gevoel en gehardloop, en hom omhels en hartlik gesoen. En die seun sê vir hom, vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u, en ek is niks werd om die seun genoem te word nie. Maar die vader sê vir sy diensknegte, bring die beste kleed en trek hom dit aan, en gee ring vir sy hand en skoene vir sy voete, bring 'n vetgemaakte kalf en slag dit en laat ons eet en vrolik wees, want hierdie seun van my was dood en het weer lewendig geword. Hy was verlore en hy het is gevind en hulle het vrolik geword. Jy sien, sy genesing is toe hy in die krisis was, het hy tot homself gekom en gesê, ek onthou van my pa hoe goed na sy slawe kyk, sy werkers, en ek sal om vergifnis gaan vra vir die Here, omdat ek my pa so sleg behandel het, ek het nie eers dankie gesê nie, en ek het hierdie erfporsie misbruik, maar ek sal ook vir God jammer sê. En dan sê, lees ons, hy het opgestaan, en hy het na sy pa toe gekom, en die genesing het deur sy pa gekom, toe hy vir hom gesê het, my seun was dood, en hy lewe. Sien, dis baie keer soos 'n blik, met gate in. En nou gooi ek water in daai blik, en ek hou aan om daai blik vol te maak met water, maar die water kom uit die gate en dit word nooit vol nie. Soos daar die gate, dan die wonde van verwerping, die wonde van 'n minderwaardigheidsgevoel, die wonde van 'n swak selfbeeld, die wonde van wantroue in mense, die wonde van emosionele verwaarlosing en mishandeling, die wonde van 'n gebroke vader-seun verhouding, of 'n vader-dogter verhouding, of 'n moeder-dogter-dogter-moeder verhouding, totdat hierdie wonde nie genees is nie, gaan ek altyd sukkel in my geestelike lewe. Hierdie gat in ons siel bring mee, dat ek altyd gaan twyfel, en onseker is, en worstel. Sien, daarom moet hierdie wonde genees word, sodat ek weer kan groei, geestelik groei, dat ek kan sterk word, soos Efesiërs 6 vers 10 vir ons sê, verder broeders, word kragtig in die Here, en in die krag van sy sterkte. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, neem op die wapenrusting, om weerstand te bied, teen die vurige pile van die bose. Dan kan ons genesing ontvang. Daarom sê Psalm 30 vers 3 vir ons hierdie kosbare gedagte. Here my God, ek het U aangeroep om hulp en U het my gesond gemaak, nie net fisies nie, maar U het my ook geestelik en emosioneel gesond gemaak. Jy sien, God se genesing is permanent. Sy genesing is permanent en daarom kan die Satan met sy vurige pile nie vat plek kry nie. Maar daarom is genesing 'n proses. Dit neem tyd. Dis nie in eenskap soos wat ek die lig aanskakel en nou is ek genees nie. Ja, God kan wonderbaarlik ingryp. Maar genesing is 'n proses en dit kom deur verskillende aspekte. En ek noem vir jou 'n paar. Dit kom deur die lering van die woord. Spreuke 13 vers 20 gaan om met die wyse en jy word wys. Genesing kom deur die skrif, 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God in gees nuttig tot lering. Dit genesing kom deur preke, Handelinge 2:42, hulle het gedurig gesit onder die lering van die apostels. Genesing kan kom wanneer ek 'n boek lees oor genesing van wonde. Genesing kan kom deur gebed, maar ook waar andere vir my bid en ek deel dit met hulle en hulle ontferm en hulle bid vir my vir 'n spesiale aanraking. Ek wil die vraag kom vra, wat is hierdie gate en hoe kry ons dit? Gate of wonde is ingangspunte van pyn
wat in ons sielsdimensie en in ons geestdimensie gaan wortel skiet en daar wortel skiet. Dis die pyn, die mag van gevolge van dit wat ek in my kinderjare deurgemaak het, verlatenheid, verwaarlosing, verwerping, mishandeling, deurdat ek misbruik was. Dit val 'n mens in jou sielsdimensie aan en dit verwond jou gees en jou sielsdimensie. Dit is moontlik dat ons dalk nie bewus is van hierdie wonde nie en dit kan later manifesteer in sigbare vorm. Jy weet, as ek dink aan 'n naal, nou daai naal is ingekleur, maar as jy na 'n naal kyk wat skoon is, daar waar die vel begin, ons noem dit die naalbed. Nou dis waar die naal dan uitgroei. Die naal begin in die naalbed groei. En ons sien nie altyd daardie groeiproses met die fisiese oog raak nie. Die naal groei tot dit later sigbaar word en as dit seer kry of ek slaan dit met 'n hamer, dan kan dit gesond word en ek kan daai stuk in 'n naal kan ek afsny en die naal kan verder groei. Maar dis nie so maklik met emosionele wonde en geestelike wonde nie. Daarom is dit belangrik dat ek dit na die Here toe bring, dat hy dit vir my genees. Daar's 'n kosbare prentjie van 'n baba wat gebore is. Nou jy en ek weet dat as 'n baba gebore is, dan het hy beskerming nodig. Hy het kos nodig. Hy het beskerming nodig, klere nodig, liefde en sorg. Maar ons weet ook dat as 'n baba gebore is en daar is komplikasies en bly lank weg van die moeder vir die aanraking, dan kan daar emosionele probleme ontwikkel. Nou ons daar is 'n spesifieke siekte wat deur 'n dokter uitgevind is en dis naam vernoem, die siekte van marasmus. Waar daar navorsing gedoen is oor babas wat weggeneem was van hulle mammas vir 'n lang tyd. Daar was nie bonding gewees nie, verbinding gewees nie. Daar was nie aanraking gewees nie en daardie babas het begin kwyn emosioneel en dit staan bekend as die siekte van marasmus, want daar was nie versorging nie. Daar was nie aanvaarding nie, daar was nie bevestiging nie. Daar was nie intieme verhouding nie. Daar kon nie 'n verhouding ontwikkel nie. En die teenoorgestelde het plaasgevind. Verwerping en onverskilligheid. So elke keer wanneer jy en ek verwerping beleef of wanneer ons gekritiseer word en ons voel minder waardig, dan word ons gekwes in ons gees en ons sieldimensie. En dit gaan sit daar en dit bly daar. As ek dink aan 'n hartseer kindjie wat baie kwesbaar is en baie emosionele wonde opgedoen het. En hoe doen 'n hartseer kind van geboorte af emosionele wonde op? Ons dink aan 'n pa en 'n ma wat skei. En in twee verskillende huise lewe en daar's weer iemand anders in sy lewe of in haar lewe. Dink aan die wonde wat die kinders beleef. Wanneer 'n kind sy ouer verloor of sy ouers verloor. En ek dink aan die artikel Ray Brown, wat gery in die motor saam met haar sissies en haar pa het beheer van die motor verloor en beide die ouers is op slag dood en haar sissie is op slag dood en sy is maar net 10 jaar oud. Dink aan die wonde van daardie kind wat sy moet deurmaak. Dink wanneer jy as kind of as 'n kind gemolesteer is. Daardie pyn en daardie stryd. Dink aan 'n ouer wat as te ware geweldig oorbeskermd was. En daardie kind nie bietjie vryheid gegee het nie, maar wou het vir die kind besluit en die kind se lewe as te ware gereguleer. Dink aan die wonde wat so 'n kind opdoen.
Dink aan 'n kind, die wonde in 'n kind wat nooit aanvaar is nie. Wat nooit in hulle binneste beleef het dat hulle goed genoeg is nie. Al hierdie dinge veroorsaak die gate in daardie persoon, die wonde en dan die verliese wat so iemand ly. Dit is soms baie moeilik om die verbintenis te verstaan in so 'n situasie, maar kom ek gee vir die drie voorbeelde. As 'n kind opgevoed is deur 'n pa of 'n ma wat aan alkohol verslaaf was, dan het daardie kind sy kinderlewe prys gegee. Hy het dit verloor. Ons dink aan die film van Lien se langstaan skoene. En ek wil hê jy moet daai film gaan kyk, hoe daardie kind in haar skooljare moes hy gaan bedel vir geld. En hulle moes gaan werk vir kos. En sy het haar jeugjare verloor. Dink aan 'n kind wat groot word by 'n ouer wat geweldig oorbeskermd is. Daardie kind het 'n gesonde kinderlewe, rustige lewe deur die ouer verloor. Dink aan 'n kind wat seksueel gemolesteer is, het 'n gesonde verhouding met die molesteerder verloor en wantrou mense wat in gesagsposisies is. Nou hierdie gate moet hanteer word, sodat daar genesing en heling kom. En ons moet dit na die kruis van Golgotha toe bring. En daarom sê Jesaja 53 vers 4 tot 6 sê vir ons, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. Ons siekte het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig is. Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was tot hom, was op hom, en deur sy wonde het daar genesing gekom. Psalm 103 vers 1 tot 3, loof die Here o my siel, en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Loof die Here o my siel, vergeet geen een van sy weldade nie. Loof die Here wat ons krankhede genees. Psalm 30 vers 3, Here my God, ek het U aangeroep om hulp en U het my gesond gemaak. Daarom moet die hart van die probleem aangespreek word. In hierdie skyfie sien ons daar die hart en die pijltjie wat wys na die probleem. Nou hierdie probleem moet aangespreek word en daar is vier belangrike dinge wat jy en ek moet aandag aan gee om genesing te kry. In die eerste plek moet hierdie wond moet geïdentifiseer word. Ek is seksueel gemolesteer. Ek is verwerp. Ek moet dit by die naam noem. En die tweede stap is, ek moet erkenning daaraan gee. Dit het werklik gebeur. Ek moet nie wegkyk daarvan nie. Ek moet dit in die oë kyk en ek moet dit erken dat dit werklik gebeur het. En dan die derde stap is dat ek moet treur, ek moet rou daaroor, want iemand het my kom wond met woorde, met dade, en ek moet treur, ek moet deur die treurproses gaan, net soos wat ons iemand verloor. As 'n ma 'n miskraam het, moet sy treur. Dis so belangrik. En dan die vierde plek, moet ek aksie neem en ek moet hierdie wond hanteer en ek moet dit deurwerk sodat die genesing kan begin. Die genesingsproses kan begin. Psalm 147 vers 3, hy genees die wat gebroken is van hart en hy verbind hulle wonde. Ons hoef nie met ons wonde van seerkry rond te loop nie. God kan ons volkome genees. En dis hoekom hy ook sy seun gestuur het, sodat ons genesing kan kry, al is dit jare later. Hy spreek die seer en die wonde aan en wil vir jou dit nuut maak. Daarom sê 2 Korintiërs 5 vers 17, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gaan, kyk, dit het alles nuut geword. Die ou wonde het verby gaan, want dit in Christus het dit nuut geword.
Vertrou die Here met jou seer en jou wonde. Hy wil jou graag help. Ons hemelse Vader is die grootste geneesheer van alle tye. Hy ken jou wonde en hy wil dit genees. Hy wil nie hê dat jy dit moet diep wegbeere nie. Hy wil hê dat jy na hom toe kom en dit met hom deel. Die genesing wat God gee, bring ook vir ons bevryding en dit verlos vir ons van skuldgevoelens. En ons kan waarlik dan ook ons vyand weer in die oë kyk. Dit is hoekom ons eerder na hom toe moet kom en vra vir herstel en genesing. Ek wil begin afsluit, daar's 'n liedjie wat geskrywe is en dit sê die volgende: Something beautiful, something good. All my confusion he understood. All I had to offer him was brokenness and strife, but he made something beautiful of my life. All I had to offer him was brokenness and strife, but he made something beautiful of my life. Is dit nie wat Jesaja 53 vers 5 vir ons sê? Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En let op, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hy wil jou genees. Kom ons bid saam. Dierbare Here, baie dankie dat U U seun gestuur het om ons verlede heel te maak, om ons te bevry van dit wat ons vashou en vir ons werklik heling te gee, sodat ons weer kan opstaan soos die verlore seun en werklik bevryding kan kry. Ek bid vir elkeen wat geluister het vanmôre dat U vir by elkeen sal kom stil staan, hulle op 'n baie spesiale manier kom aanraak, sodat hulle ook kan heel word en genesing kan ontvang, want Christus is die antwoord.